Oh my word, pa, wat jy sou nooit glo wat het nou gebeur nie. Ek het op die toiletpot gesit, nê. Ooh, jy sou nooit glo. Ek weet nie hoe gaan ons die afhaal nie. Ou, weet jy meer nie, pa? Wat gebeur? Praat jy? Jy sit dit gister aan. Ek het 'n video mos gister aan van jou gemaak, nê. Toe jy die show het kom van jy so lekker gedans vir my Toffie. Die funny video. Ja. Vir die gedans ek het die show, pa. Kyk dan nog 'n paus. Nee. Nee! Ik weet niet hoe. Delete the video. Ek weet, ek kan dit nie meen nie, baba, dit was 'n ongeluk. Kina, nou, you gonna say this. Ek weet nie hoe gaan ek in die publiek uitgaan nie, maak dit jy? Maak dit pakka met jy? Okay, gaan ze maar... Kina, met my video! Okay, ek gaan try.